Dis goed om by mekaar te wees. Ek sê vir die 18 diens, goeiemôre gemeente en almal bly stil. Kom ons staan saam, kom ons loof die Here, want dit is 'n vroeg diens 18 so mense af te wakker. Maar die half 10 diens is 'n goeie tyd vir kerk. Amen. Wie stem saam, is 'n goeie tyd vir kerk. Halleluja. Ek wil vir die mense vra wat langs mekaar sit. Kom ons kyk net 'n bietjie uit na die plekke wat oop is. En dan moet ons 2 sitplekke tussen jou wees. Dis moet nie voorskrifklik wees nie, maar dis by die wet bepaal. Omdat jy gaan sing, jy gaan jou masker afhaal. En there must be a seat, 2 seats between each person. Amen. Okay, kom ons bid saam. Vader, dankie vir die voorreg. Kom ons stel net 'n bietjie ons hande op. Kom ons sê vir die Here hoe goed hy is. Hoe goed hy is. Want ons eer hom, ons het hom lief, ons vertel hom dat ons hom lief het. Kom sê vir hom bietjie, Here, hoe goed is u vir ons vanmôre? Hoe goed is u vir ons dat ons hier kan wees om ons lof aan u te bring en ons hande te kan optrek en te kan sê, Here, daar is geen een behalwe u vanmôre. Hoe goed is u nie vir ons wanneer ons knieë buig om te vra en onsself verootmoedig in teenwoordigheid, om die erkenning te kom bring en sê, Here, u was nog van die begin af vir ons en daarom wil ons u eer en daarom wil ons u loof. Daarom wil u aan ons wil aan u sê, dat u is 'n merkwaardige God. U is 'n merkwaardige God. Groot in genesing, groot in wonderwerke, groot in heerskappy. Here, ons loof u want u is goed. U goedertierenheid is tot in ewigheid en ons loof u heilige naam. Kom kerk, ons loof sy heilige naam. Want daar is niemand soos die Here. Daar is niemand soos die Here. Daar is niemand soos die Here ons God. En vanmôre wil ons dit erken en kom sê, ons kom na u toe, Vader, ons buig neer en ootmoedig en vanmôre dink ons aan Hanne, ons dink aan Wel, ons dink aan Denise, wat u dringend nodig het vanmôre, Here, 'n wonderwerk uit u hand uit. 'n Wonderwerk, Here, die woord spreek net 'n woord. Ons God hoef net 'n woord te spreek en so sal dit wees. Vanmôre wil ons bid vir hulle, genesing, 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 genesing oor jou Hanne, genesing oor jou Denise, genesing oor jou Wel. Vanmôre word gesond in die naam van Jesus. En ons dank u daarvoor, Vader, terwyl u kan loof en u kan aanbid en die naam besing. Groot is die Here, groot is die Here, groot is die Here, groot is die Here. You
is so gemaak spesifiek dat julle so moet sit en nie moet sit op die plekke wat so gemerk is nie. Die inspekteurs kan enige oomblik hier instap en as hulle julle vang dat julle nie op die regte plekke sit of die regte distansie uit mekaar is nie, kan hulle ons kerk toemaak. So ons vra asseblief dat julle net sal gehoor gee aan die versoeke wat daar is. Halleluja. Here is ons koning, Heer. Heer, U regeer in ons lewens. Met ons hande omhoog wil ons verklaar dat U koning is, Heer. In my hart staan 'n lied van dankbaarheid. Aan U my God, aan U my vriend, vir wat U doen in my lewe elke dag. Net waar ek gaan, net soos ek is. En daar is niemand wat my hart kan raak soos U. My kan optel en vasthou, daar gee ek laat U eer. Met my hande omhoog, met elke klank wat ek sing, wil ek U kom verhoog, en al my lof aan U bring, want U is my skepper, my vriend, die hemel lig U omhoog, U word vir ewig vereer. My koning, Jy is my koning, in my hart staan 'n lied van dankbaarheid. Aan U my God, aan U my vriend, vir wat U doen in my lewe elke dag. Net waar ek gaan, net soos ek is. Daar is niemand wat my hart raak soos U. My lang optel en vasthou, daar gee ek aan U eer. Met my hande omhoog, met elke klank wat ek sing, wil ek U kom verhoog, en al my lof aan U bring, want U is my skepper, my vriend, die hemel lig U omhoog, U word vir ewig vereer. My koning, Jy is my koning, my Vader, my koning, Jy is my koning. Met my hande omhoog, met elke klank wat ek sing, wil ek U kom verhoog, en al my lof aan U bring, want U is my skepper, my vriend, die hemel lig U omhoog, U word vir ewig vereer. My koning, Hier is my koning. Halleluja, my koning. Waardig is U naam, my koning. Halleluja. Halleluja. Jesus, Jesus, die een na wie ek smaak. Jesus,
verstaan, het ek hier bevaren. Met alles in my, met kracht en verstaan, het ek hier bevaren. Ons loof in naam, koning van ons naam, kom kerk ons aanbid sy naam. Halleluja, koning van ons naam, hier is die koning van ons leer. Shabbat, Heer ons loof in ons taal, Heer ons sê dat die God is, die is groter as enige van ons probleme, Heer. Abba Vader, ons loof in naam, koning van my hart, die koning van my leer. Abba Vader, Shabbat, Yeterem, Yesterem, Halleluja, halleluja, stimulerende God, kerk. Stimulerende God. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Kom kerk, ons aanbid. Bly net so in jou aanbidding. Bly net so in jou aanbidding. Sarababaham, Sharababaham. Met alles in ons, Heere, wil ons U loof. Vanoggend, Heere, wat U is wonderbaar, wonderbare raadsman is U. U is 'n sterke God. U glorie skyn in die kerk. Halleluja, halleluja. Halleluja. Meer van die Vader. Meer van die Vader. Koning van my hart. In die koning van my lewe. Ja, U wil ek bemin. U lof besit verhewe, die het my bevry, my sonde skuld vergewe, is die koning van my lewe, en die koning van my U is die koning van my hart. En die koning van my lewe. Ja, U wil ek bemin. U lof besit verhewe. U het my bevry. My sonde skuld vergewe. Die koning van my lewe. En die koning van my hart. U is die koning van my hart.
sonde skuld vergewe. Is die Koning van my lewe, is die koning van my hart, is die koning van my lewe, is die koning van my hart. Nog een keer saam. Is die koning van my lewe, is die koning van my hart. Laaste keer kom ons sê dit. Is die koning van my lewe, is die koning van my Vader, uit die diepste van ons hart uit. Wil ons beklemtoon en ons wil dit beklem en sê, uit die diepste van ons hart uit. Wil ons uitroep en sê, U is die koning van ons lewens. U is die koning van ons hart. U is koning oor als gebore. Jezus is koning. Jezus regeer. Die naam wat bo elke naam gegee is, op boor die hemele, onder die hemele, op die aarde, onder die aarde. Die naam van Jesus is die naam boor elke naam. En vanmorgen verheug ons daarin, dat ons U ken vanmorgen as ons Heer en as ons Zaligmaker. Ons wil beklemtoon vanmorgen en sê, dat U die Here God is vir wie ons lief is. Vader en Skepper God. Skepper en Heer is U. Die hele aarde wat aan U behoort, Here. Kom ons wil sê, U het dit geskape, die woord net 'n woord te spreek vanmorgen. Denise het 'n woord van U nodig, Here. Hanne het vanmorgen 'n woord van U nodig. Bel het vanmorgen 'n woord van U, Here, van genesing nodig. En ons dra hulle op in die wondernaam van Jesus. En so ook ander vanmorgen in hierdie plek. As jy vanmorgen behoefte het en jy steek sig net jou hand op en sê, dink aan my terwyl jy bid, dink aan my situasie. Die Here weet wie jy is, die Here weet elke ding wat ons gebeur. En vanmorgen bid ons vir elke hand wat opgesteek is, Here. U weet wat die omstandighede is, U weet wat die situasie is, U weet dat U is die oplossing vir elke een van hulle. Maar vanmorgen wil ons kom en sê, ons gee U die erkenning in hierdie plek. Sonder U nie, Here. Sonder die Here wil ons nie wees nie. Sonder die werking van die Gees van God wil ons nie wees nie. Sonder die salwing van die Here alteenwoordig wil ons nie hier wees nie. Ons wil wees waar U heers en heerskappy. Ons wil wees waar die teenwoordigheid, waar die woord, waar die oprigting, waar die herstel, waar die genesing van God is. Daar wil ons wees vanmorgen. Dankie vir hierdie plek, afgesonde grond. Dankie terwyl lockdown hier is. Dit maak nie saak of ons net 50 vanmorgen is. Ons kan die Here vereer. Ons kan die Here aanbid. Ons is nie in lockdown. Ons kan die Here verhoog. Ons sal sê van die Here. Hy is ons God. Hy is ons Here. Ons sal hom hoog. Ons sal hom hoog. Ons sal hom hoog. Ons sal hom hoog. Ons sal hom eer vir wie en wat hy al gedoen het vir ons. Dat was seker dat Pastoor was gente. Ons dankie vanmorgen, Vader. Ons dankie vanmorgen dat ons kan sê, ons loof die Here, o my siel. En alles wat binne in my is, loof die Here. Loof die Here. Ons vergeet nie een van die weldade nie. Vanmorgen kom ons vergeet nie een van die daad. Ons sê, want die goedertierenheid van die Here is ons beskutting. Die goedertierenheid van die Here is met ons. En ons dankie vir die goedertierenheid en die liefde. Ons dankie dat U so 'n soewereine God is. En ons eer U daarvoor. Want aan U kom toe die lof, die eer en die aanbidding. In Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Ben kom. Kom, gauw eens. Adam, kom gauw eens.
Kista Pastoor. Aanbid die Here 'n bietjie. Kom ons sê vir Rila Saramani. Kina mama, suna mama, dilebede sa kakopru. Kita mama, dilebede su. Shia mama, sina mama, kia rola mama, sina mama, dilebede. Esona mama, kamoches. Shia mama, dilebede su. Kia suna mama, dilebede su. Kakopru, shia mama, sina mama. Ora mama, shia mama. Want die Here is so goed, die Here is so goed, die Here is so goed, Hy is so goed vir my. Die Here is so goed, want die Here is so goed, die Here is so goed, Hy is so goed vir my. Die Here is so goed. Hy het sy wapen kerkie. Hy vraag, mag hy omblaas? Ek sê, hou my kop. En hy het nou nie geweet wanneer om te blaas nie, maar ek gaan hom coach, come on. Weet jy wat sê hulle oor 'n savant? 'n Savant word geblaas as ons oorlog toe gaan. 'n Savant word geblaas om die pote van die duiste deur mekaar te maak. Halleluja. So, brother, jy bring jou wapen. Amen. Amen. Amen, dankie vir dat die Here seën jou lewe. Weet jy, ek is so opgewonde, ek het al vergeet die tweede diens. Ek dink nog steeds as besig met die eerste diens. Wees jy vir die Here. Amen. Sê bietjie vir die Here uit jou hart en dankbaarheid dit wat hy vir jou hierdie week gedoen het. Kom sê net vir hom, hy is so wonderbaar, hy is so magnificent. Hy is so dat die mens nie kan woorde uitspreek. Daarom is hy gedoop om met tale te kan praat. Kintande restas to bundiviesta. Groot is die Here ons God. Groot is die Here ons God. Groot is die Here jou God. Vanmorgen. Hy op wie jy vertrou. Vanmorgen. Amen. Amen. Dit is die Here op wie jy vertrou vanmorgen. Jy kan nie sit lekker nie. Amen. En amen. Dankie band. Ons kan hulle verskoon. Hulle vir die tweede diens. Hulle kan huis toe gaan. En die Here seën julle ryklik. Vanmôre se boodskap, die tweede laaste bood oor die Christus in my. Vanaand sal ons verder aangaan om te praat oor die Christus in my, die werking van Christus binne in my. Die hoofskrif of die titel van my boodskap vanmôre, as jy nie geoefen nie, of as jy nie geoefen is nie, sal jy nie kan hardloop nie. Die titel vanmôre, as jy nie geoefen het nie, kan jy nie hardloop vanmôre. Waarom nie? Want jy gaan nie fit wees nie, jy gaan nie die uithou vermoë hê nie, jy sal nie die pas kan vat nie, en daarom sal jy agterbly of ek agterbly, omdat ons nie geoefen is nie. Hoor gou wat sê Kolossense 1 vers 27 tot 29, 26 tot 29. Hy sê naamlik die verborgenheid. Hy sê wat van die eeue en geslagte af verborgen was. Maar nou geopenbaar is aan sy heiliges, aan wie God wou bekend maak
wat die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is. Hy sê, wat die rykdom van die heerlikheid van hierdie verborgenheid onder die heidene is. Dit is Christus onder julle, die hoop van heerlikheid. Hom verkondig ons, terwyl ons elke mens vermaan, en elke mens in alle wysheid onderrig, om elke mens volmaak in Christus Jesus voor te stel. Hy sê, van waarvoor ek arbeid en stry volgens sy werking, wat in my werk met krag. Halleluja. 'n verborgenheid van God, wat geopenbaar is in hierdie tyd, dat Christus nou in jou woon. Ja, dis 'n kwessie van die afgelope 3 weke praat ons die Christus lewe, maar die breek of die tekorte wat daar is dat die Christen kan vol van die Heilige Gees, vol van die krag in die Heilige Gees, vol van die lewe in die Heilige Gees, verstaan die Christus in my as net 'n sakker. It sounds good on the ear to say Christ in me, the hope of glory. Dis 'n goeie klank op die oor om te sê dat Christus in my, maar baie mense weet nie hoe het ek Christus bekom om in my te woon. En ek wil dit met jou deel vanmôre, want tot in my afsluiting vanaand, dan wil ek stukkie vir stukkie deel van, dat ons nooit die gedagte, nooit die verwagting verloor, that Christ now lives in me. The mystery revealed, the mystery opened. Paul says, I've opened up this mystery unto the heathens, unto the Gentiles, that Christ now lives in us. Mixing the law with grace causes major confusion. Wanneer ons uithaal uit die feeste en uit die heilige dae en word inmeng met die lering van wat Paulus nou van praat. Daarom noem Paulus sy evangelie my evangelie. Paul calls his gospel my gospel. A gospel received while he was in the desert, in the Sahara, and waiting upon God. Die Heilige Gees het hom dit oopgebreek. Verskeie kere het die Here Jesus self met Paulus gepraat oor die dimensie van die inhoud van die Christus lewe in jou en in my. En nou ag ons dit nie so belangrik nie, want jy sien, ons het al so geleer om te praat oor Jesus Christus, maar ons weet die 3de dag het Jesus opgevaar, by die Vader het teruggekom, die gawes van die Heilige Gees by die disippels kom bring, die verheerlikte liggaam aan hulle kom betoon, en toe het hy op hemelvaart is hy opgevaar na die regterhand van die Vader, waar hy nou sit in heerskappy en krag. Maar Christus, die gesalfde een, die anointed one, leef binne in jou. Die saak van Christus het ontkiem wanneer die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het. That day Christ is birthed within you. Christ for us. Christ in his fullness. Nou kom Paulus en hy sê, ek wil hierdie vir verborgen, I want to open up the mystery, so that you can understand that he is not there, hy is nie daar nie, hy is hier binne in jou en my, om ons te lei, om ons te leer, om ons goeie getuienisse te gee, dat wanneer mense in jou oë kyk, wanneer mense in jou oë sien hulle Christus, dat dit wat in werking in jou lewe is. Reinhard Bonke vertel 'n storie, hy het 'n klavier nodig, en hy gaan in die plek en hy wil die klavier koop, en die koopsman speel, en hy sê sy klavier, nes met agter die klavier inklim, en terwyl sy so speel, sê die verkoopsman, hey, I see Jesus in your eyes, I see Jesus in your eyes, I see Jesus in your eyes,
en kragdadig kom die man tot bekering. Toe sê hy in die banke, maar Here, nou, wanneer is dit? Dat hy my nou, dat jy nou jou gesien in my. Toe sê die Here van Blyde, ek kan doen wat ek wil. Jy sien, ek het die vermoë om deur jou venster van jou oor my skyning aan enige een te maak, want ek is God, want ek woon in jou. As jou oog reg is, dan is jou liggaam reg. Hallo, as jou oog helder is, dan is jou liggaam reg. Die woord sê dit. Hy sê so, ek kom net, en in 'n oomlikse tyd werk ek deur jou, en iemand kom kragdadig tot bekering. Galasiërs 2 vers 20 sê, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oog gegee het. Hy sê, ek leef nie meer nie. Hy sê, maar weet jy wat, ek bekleed my nou met Christus. Halleluja. Dat is bietjie van 'n behandeling nou. Nou begin ons al dieper in te kom en sê, weet jy wat, as ek nie meer lewe nie, die verborgenheid is nou oopgemaak, ons weet dat Christus nou in my lewe, en nou begin hy in my lewe, en ek begin my lewe te verander, ek begin 'n baie goeie getuienis te word, ek begin 'n baie goeie breekstuk vir hom te wees, dat waar ek kom, begin mense die reuk van Christus te ontvang. Waaroor? Want hy begin mense te oortuig, sonder dat ek 'n woord praat, begin mense te besef te kom, dat hy teenwoordig is, want hy leef binne in my. Laat het ons gepraat van situasies. Situasies sleep ons weg van die gedagte van dat Christus in ons lewe. Situasies breek ons momentum. Ons momentums word gebreek. Maar weet jy wat, ek lees in Romeine, ek het vanmôre vir die eerste vers 8, 10 vers 8 sê. Maar wat sê dit? Naby jou is die woord. In jou en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. Hy sê spesifiek daar. Hy sê naby jou is die woord. Die woord van God is naby jou. Hoekom is dit naby jou? Want jy weet mos Johannes 1 vers 1 sê, in die begin was die woord was God, die woord was met God. So jy verstaan die nabyheid van God. Dan as hy in my hart is. Nou praat ons van 'n nabyheid van wie hy sê, hy is in jou mond, hy is in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. Christ in me beteken ek moet die geloof hê dat hy in my. Filippense 1 vers 1 en vers 9 en vers 11 vir mense wat Methodist maak. Filippense 1 vers 1, 9 en 11 sê, Paulus en Timotheus, diensknegte van Jesus Christus, aan al die heiliges in Christus Jesus wat in Filippi is. Saam met hom Silas en diakens, vers 9. En dit dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in die kennis en alle ervaring. Dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en alle ervaring. Vers 11. Vervul met die vrug van geregtigheid, wat daar is deur Jesus Christus tot verheerliking en lof van God. Dan sê hy, ek wil hê dat julle moet weet, broeders, dat wat my wedervaar het, eerder op die bevordering van die evangelie uitloop. Nou kom dit. Hy gee vir ons 'n riglyn en hy sê vir ons, nou daar's twee gedagtes wat ek met jou wil deel. Die blydskap van die kind van God word gestaf deur die inwonende Christus wat in jou is. Dit bring 'n blydskap, dit bring 'n vervulling, dit bring vir jou 'n plek van dankbaarheid, dit bring vir jou 'n plek waar die Here deur jou ander kan raak, deur jou iets kan doen, maar dit maak van jou 'n opgewonde kind van God.
wat jy die wete, die God wat jy dien kom nie en gaan nie, die Jesus wat jy dien kom nie en gaan nie, hy lewe binne in jou, daarom sterf jy. Ek het gesterf dat Christus kan lewe. Jou pastoor het altyd gesê, as jy praat van jy het gesterf en Christus lewe, hy sê kom, dat ek bietjie jou duim slaan met 'n hamer, dan hoor ek wat kom daar uit. Jy sien, hy sê kom ek hoor bietjie, waarvoor hy het altyd gesê, is daar 'n ding soos swart melk? Is daar 'n so ding soos bitter suiker? So wanneer ou praat van die Christus lewe, dit beteken jy word verander. Die ou mens van 2 Korintiërs 5:17, alles het nuut kom word, daarom as enige mens in Christus is hy 'n nuwe skepsel, 'n nuwe skepping, 'n new creation, a new creature, by what? By the change of the gospel of Jesus Christ. Amen. Nou lyk ek nie meer so nie, ek lyk nou na die seun van God. Prys sy wonderlike naam. 'n Vrymoedigheid om te weet, God en Vader is in ons en wil deur ons werk, om te weet dat ek in Christus in my, wat die rede is dat God wil deur die Christus in my uitreik na ander toe, ander se lewens aanraak. Dis nie net 'n geskenk vir my, dat ek kan sê die Christus in my leef, dat ek kan sê, hy het my wederbaar, hy het my verander, hy onderrig my, hy leer my, hy gee my die wil om te aanbid, hy gee my die wil om Bybel te lees, hy gee my om die volharding van die wedloop te loop, te wille van die feit dat ek in hom glo, hy is meewerkend, hy is die medewerker binne in jou en my, hy is die medewerker wat ons bring, dat ons die begeerte het om die Here te, nou kom die Heilige Gees en die Christus in my begin 'n groot ding te doen, maar dan begin ek oorwinnings te behaal in die naam van Jesus, mense gesond te maak in die naam van Jesus, mense bevryding te bring in die naam van Jesus, duiwels uit te dryf in die naam van Jesus, want ek is solied. My fondasie is solied. En so hoe meer teenwoordigheid, hoe meer God, hoe meer teenwoordigheid, hoe meer God, meer blydskap, hoe meer sal ons sien dat ons is kinders van God. Ons sal raak sien, ons begin te oorwin, ons gaan raak sien, dat ons meer begin vas te vat, en dan gaan die duiwel nie meer ons kas so kan skik nie. Waarom? Want ons vertroue is nie in onsself nie, ons vertroue is die inwonende Christus, wat in ons woon. Halleluja. Paulus het 'n selfvertroue in Christus gehad, verseker so. Hy praat oor Christus asof, hy praat oor Christus Jesus asof, dit so 'n verband tussen hom. Daarom kan hy praat oor my evangelie. He said, when I present this gospel, my gospel I present it in such a way, with authority and dominion of authority, because dit wat ek ervaar het, ek het nie by 'n mens geleer nie, God self het dit aan my kom openbaar. Daarom kan ek die ligging van die verborgenheid aan julle deel, dat Christus is nie meer daar nie, Christus is nie meer op die berg nie, Christus woon binne in die gelowige. And that makes a difference. Daarom kon hy so bewaar praat oor hom. Hebreërs 12 vers 1, daarom dan, terwyl ons dan so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê, en elke sonde wat ons so maklik omring, met volharding die wedloop wat voor ons lê. Ek moes dit insit. But as a wedloop, we are on a run, we are on a track, om te oorwin, ons wil oorwin, Christus deur ons wil oorwin, deur jou en deur my. Romeine 16 vers 25 tot 28 sê, en dan, hy sê, aan hom dan wat magtig is, om julle te versterk volgens my evangelie. Aan hom dan wat magtig is, om julle te versterk volgens my evangelie. En die prediking van Jesus Christus, ooreenkoms die openbaring van die verborgenheid.
Hy sê, my goodness. Wat eeuwig verswyg is, maar nou geopenbaar is en deur die profetiese skrifte bekend gemaak is onder julle al die heidene. Volgens die beveel van die ewige God, tot gehoorsaamheid van die geloof, aan die allerwyse God, aan hom, die heerlikheid, deur Christus, deur Jesus Christus, tot die ewigheid. Amen. Hy gee vir ons, hy is die een wat ons versterk. Wie versterking môre, vanoggend, versterking in my gees, versterking in my hart, versterking in my geloof, versterking in my standpunte vir die Here. Daar's soveel dinge wat uitgaan. Daar's soveel verskillende stemme wat op die aarde praat op die oomblik. Party op die oomblik dan wil ons die Ou Testamentiese tradisies aanneem en dit meng met die genade. Dan wil ons aanhou met dit wat die Jode nou leer, die Jode stelsel nou bring, vir die Joodse stelsel terugbring, na die geloofstelsel van die genade in Jesus Christus, en dat is 'n woerma. Want elke man wat praat op die televisie, wat net met 'n aksent praat soos 'n Hebreër, dan dink almal, dit is die prediker van die dag. 2 Johannes waarsku die kerk. Ek kan nie amen. 2 Johannes waarsku, wie 2 Johannes laasweek gaan lees? Want ek hier nie vertel van dit. Maar as jy 2 Johannes gaan lees, hy sê, enige leerling wat hom hoër stel as Jesus Christus, bly weg. Want jy wag nie op 'n leerling nie. Jy wag nie op 'n fees nie. Jy wag nie op 'n rooi maan nie. Jy wag nie op 'n groot maan nie. Jy wag, jou vertroue is op die kom van die Seun van God. Hy waarsku ons. Hy sê daar sal leerlinge kom wat jou sal wegvoer en jou besig hou met nuttige dinge that will keep you away from the life in Christ, the life of the overcomer's life. En jy sal besig wees om jou besig te hou met die werke. God is saying, I've got more for you. Is dit 'n gemaklike gospel wat jy nou preek? As jy preek wat dit ek vertel jy wat Paulus vertel. Hy sê die heidene sal dit verstaan, because hulle het nie 'n klomp 638 goed wat hulle moet nakom nie. Net geloof. En ons wil dit kompliseer. Iemand vertel my op die TV nou dag, hy sê daar's 3 nog feeste wat moet gebeur voor Christus kom. Ek begin net te swaar. Die grootste fees in die Bybel vir my is toe Jesus uitroep en sê, dit is volbring. Die grootste klanke ooit in die hele aarde geklink het. Dit is volbring. Laat my en jou toe om rustig in Christus die lewe, die volheid van hom te kan lewe. Ek het 2 punte en dan wil ek klaar maak. Jesus vertel, hy sê, to be in Christ. Hy sê, dis opdrag. Jesus vertel, om in Christus te wees, is 'n opdrag. Dan kom hy sê, mond in Christ. Jesus vertel ons, hy sê dat Christus needs to dwell in man. Christus, die persoon Christus, het nodig om in die hart van 'n mens te woon, om in die gees van 'n mens te woon, to make us more like him. Dis 'n noodsaaklikheid. Wat beteken dit? Wat beteken dit? Christus in my. Wat beteken dit? Dit beteken soveel vir die Here, dat hy gee die gesalfde ene in ons. Dat ons identiteit reg is. Nie met 'n verskoning moet sê, ons het opgedaag. Ons sê, ons het die vol lewe van die inwonende Christus wat in ons is.
Wat doen hy? Wat is die voordeel om hom in ons te hê? Hy help ons om die Bybel te lees. Hy help ons om standaarde, Christelike standaarde te onderhou. Waaroor? Want hy gee rigting, hy gee lewe. Hy gee meer van hom. Hy sê ek het gesterf en ek leef nie meer nie, maar Christus lewe in my. As dit dan so is, die lewe wat ek nou leef is Christus wat leef. Kan ek 'n amen kry? Hoe lyk dit? Hoe lyk dit? Hoe lyk dit? Iemand opgewonde. Iemand wat weet, ek het gehoor van die Here af. Ek het gehoor, hierdie is die pad, wandel jy daarin. Ek hoef nie te bekommer nie, want die oorwinninge wat ek sien, begin al hoe meer te word. Kom kerk, die oorwinninge wat jy begin te behaal, begin al hoe meer word. Is dit so, sê amen, of sê nee, dis nie so nie. My oorwinninge kom nie omdat ek so great is. My oorwinninge kom omdat ek begin sy woord te onderhou en sy woord begin al hoe meer in my werk. Kyk hoeveel keer praat Paulus wanneer hy praat en dan ook wanneer hy spesifiek praat oor sy evangelie, dan noem hy Jesus, hy sê Christus Jesus. Kyk hoeveel keer doen hy dit. Ek het baie keer gewonder en Paulus nou iets anders ontvang. Ek sien Paulus die Here Jesus anderste en toe ek nou begin die Christus lewe ondersoek, toe sien ek hy noem hom die gesalfde Jesus. The one and only. Nou jy moet iets besef vanmôre. Paulus maak uitlatings soos byvoorbeeld, ek gee nie om in stokke te wees nie. Ek gee nie om in die gevangenis te wees nie. Ek het verskeie kere slaag gekry met die sweep, slaag gekry. Hy sê 3 keer ek al slaag gekry. Hy sê ek is al blou al geslaan. Ek het al honger te gelei. Ek het al die dinge bekom ter wille van die evangelie. Wat 'n normale mense kan dit teëgaan. Ek is 3 keer skipbreek gelei. Hy vertel van sy ervarings waar hy deurgegaan het om jou en my bewus te maak. Ons is tydelik hier. Ek hoor 'n man gister, 'n Vrydag, iemand stuur vir my 'n WhatsApp waar hy oor die dood praat. Hy vertel, ons moet ons kinders vertel dat ons gaan nie beëer op die aarde wees net dag nie, weet jy wat? Dis absoluut nie waar nie. Ons vertel ons kinders, hey, wanneer jy groot word, moet jy dit gaan doen, jy gaan dit gaan word, nooit met die sig dat ons kan voor daai tyd vergaan of doodgaan en of in die hemel beland. Ek het nie daai gesprek met my kinders al gehad nie. Maar sê, hoor jy so, as iets gaan gebeur wat jy dink dit kan nooit gebeur. So ons maak ons kinders groot, ons maak hulle groot met 'n beeld van everything's gonna be okay. Ek doen presies dieselfde. Ek sê vir my kleinkind, everything, alles gaan reg wees, alles gaan okay wees. Maar met die Here, kerk, luister vir my. Met Christus binne in jou. Al gaan jy die vallei van doodskade weer, jy gaan oorwin. Ek kom met goeie nuus vandag. Jy gaan oorwin. Want hy het nie verloor nie. Hy is deur God die gesalfde een. Hy is gesalf. Hy is gesalf met 'n naam bo elke naam. Hy sê in Efesiërs 1, daar is geen doderyk, geen principality, no rulership of evil kan oor hom wees, want Jesus is bekroon met 'n naam, gesalf met 'n naam, bokant elke naam. So elke naam wat jy dink trek, is elke naam wat jy dink wat jou aftrek vanmôre, is nie vergelykbaar aan die Here Jesus nie. Come on. Come on. Lockdown is not shut me down. Lockdown het gekom, dis 'n mensgemaakte saak. Ek weier dat lockdown in my gees inklim. En ek is jammer ek praat oor harde, maar ek sal nie toelaat dat die wêreldstelsel 'n invloed sal hê op my geestelike lewe nie. Amen. Al is ons vanmôre net 50. Ek prys die Here vir al 50 van julle wat gekom het.
Al was ons 300, sy het ook gesê, ek prys die Here vir al 300 wat gekom het. Maar ek dank die Here dat ons die deure kan oopmaak, dat ons wel dienste kan hou, dat ons wel in sy teenwoordigheid kan kom as 'n liggaam en mekaar bemoedig deur die woord van God vandag om te vertel die groot dade van die Here en Christus lewe in my en Christus lewe in jou. So ek is nie alleen nie. Want omdat Christus daar is die Heilige Gees ook. Hy leef in jou en hy leef in my. So is ek en jy versterk vanmôre? Verseker so. Hoor wat sê Galasiërs 3 vers 26 tot 28 te afsluiting. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Daar is nie meer Griek of Jood nie. Moenie die Portugees vergeet nie. Daar is nie meer slaaf of vryman nie. Daar is nie meer man of vrou nie. Want julle is almal een in Christus Jesus. En julle aan Christus behoort. Hy sê, en as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgenaam. Wie is hulle? Hulle wat in Christus gedoop is en julle met Christus bekleed. Ek doen die demonstrasie en ek wil dit weer doen. Het is maklik om te sê, ek is gedoop en ek het opgestap. Maar is die ander deel om te sê, ek bekleed my, ek trek Christus aan. Want hy leef in my. I wear him. I clothe myself in him. I've got a garment of praise. I'm in a garment of worship. I'm in a garment of overcoming. I'm in a garment of resurrected power. I'm in a garment of the more than enough. I'm in the garment of success. Having the blessing of God. I'm in the garment of the more than overcomer's life. Why? Because I'm in Christ. I'm in Christ. I'm in Christ. I'm in Christ. So He's living in me. He's living out of me. He's living through me. Hy sê daar, want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus. Want julle, hy sê, want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Die Afrikaanse spreekwoord sê, moenie vol stres speel. Skep en die kop in die sand. Maar hy steek sy kop weg in die sand, dan dink hy, hy massiewe liggaam is ook weggesteek. Hoe maklik doen ons dit? Hoe maklik vergeet ons wie ons is? Wat is ons nuwe DNA? Waar kom ons vandaan? Waar gaan ons heen? Is die aarde my werk waar ek woon? Of is ek maar net hier vir 'n kort tydjie? Maar die ewigheid is vir ewig by op. Kom ons staan saam voor. What changes am I going to make? I'm not going to make changes. I'm going to start believing. Ek gaan nie dat dit veranderinge wat ek nie kan doen nie, maar ek gaan nie ophou begin te glo wat in my is en wie my versterk en waarheen hy my lei. Dit is die verandering wat ek gaan doen. Ek gaan vra, Here, maak my ore gehoorsaam. Maak my ore oop dat ek kan hoor wanneer U praat. Lei my, Here, lei my na volwassenheid in U. Come on. Ek wil nie meer so maklik vergeet wie ek is. Wat U vir my gedoen het, is meer as genoeg vir my. Here, ek wil tentatief weet, ek wil tentatief beweeg, ek wil saam met U beweeg vanmôre. Gee ek myself in niet vir U en sê, Here, ek is bekleed
in Christus. Ek is gedoop in Christus, Jesus. Ek is bekleed met hom. Nou ek moet bekleed met hom, nommer 1, ek is dood, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Dit beteken, ek het my lewe neergelê. Help my Here om my lewe neer te kan lê, neer te lê, sodat ek bruikbaar vir U kan wees, om deur my te werk. Vader, ek bid vir die gemeente vanmôre. Ek bid vir die gelowige mense, manne en vroue wat so lief is vir U. Here, swaar tye besoek hulle ook. Swaar tye besoek hulle huise ook. Maar ek hoor die gebed van die Here Jesus in Johannes 17 waar hy sê, Here, dat nie een van hulle verlore mag gaan. Hulle wat U vir my gegee het, Here, nie een verlore mag gaan, dat elkeen gered sal word. Dit is jou hart vanmôre. Ek bid vir elke omstandighede, Here, elke uitdaging wat te veel is vir die mens om te dra vanmôre. En ek roep 'n oplossing, Here, ek bid vir 'n oplossing, ek bid vir 'n uitkoms. Ek bid vir 'n deurbraak nou in die naam van Jesus. Ek bid vir 'n deur wat toe is om oop te gaan. En ek bid Here, die deur wat toegemaak word nou. En Here, en niemand sal dit weer kan oopmaak of toemaak. Ek dank U vir U regverdigheid. Ek dank U dat die Vader is, dat U hoor elkeen se gebed. Dank U vir die tyd, die samekoms, dank U dat ons hier kon wees, om aan U al die lof en al die eer te kan bring. Ek sê, daar is geen God soos U vanmôre. Daar is geen God soos U vanmôre. Dank U, Jesus. Dank U vir die voorhangsel wat geskeur is. Dat ons naby aan ons God kan kom. Hy wat in ons woon en deur ons werk. En ons dank U daarvoor in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Amen.